Wek my in die môre, as die dougras waak, fluister wasemwoorde teen my wange aan. Hoor die stille geraas, voel jou asem rustig blaas, en die deining van jou bors, jy is 'n wonderwerk. Ek is lief vir jou. Vandag word my sprookjes droom waar. Ek trou met my ridder. Ek is so dankbaar vir al die drake wat jy geveg het om by my uit te kom. My hart is bitter opgewonde om vandag jou vrou te word. Ek kan nie wag om hierdie avontuur saam met jou te begin. Ek kan nie genoeg dankie sê vir die Here dat hy ons vir mekaar gegee het nie. Ek beloof om elke dag vir jou lief te wees. Vir jou daar te wees. Vir jou te ondersteun. Saam met jou te lag, te huil en pret. Ja, maar jy, doesn't work that way, jy kan maar kyk, as niks daar. Het jylle gehoor wat ek gesê het? Ek sê dit nie uit my eie uit, dit kom uit die Bybel uit, wat jy gee, sal jy ontvang. As jylle dit gehoor het vandag, het jylle als gehoor. Jylle moet vir mekaar een seën wees in die huwelik. Daarom is daar sulke groot verskille tussen 'n man en 'n vrou. Man, Jorina, as hy voor die TV sit, sê jy vir hom niks belangriks nie. Sê jy? Alles daar rugby op is, ja. Maar jy praat nie eers met hom nie, want hy hoor niks. In die naam van die Here, Vader, Seun en Heilige Gees, wettig getroud is. Julle gaan mekaar nog nie soen. Julle kan mekaar soen as nuwe man en vrou.
hy het verlang in sy lewe, het hy almal sy geluk bo sy eie geluk gestel. Sy dood. En ek glo en ek bid dat hy nou sy geluk in sy lewe gevind het, waarvoor hy so lang gewag het. Ek dink almal hier vandag is so bly om jou in daai rok te sien. Almal is so moeg om jou te sien in die broek wat jy in hierdie verhouding dra. So ek wil net sê baie dankie vir al julle ondersteuning en deur die moeilike tye wat ons allemaal gegaan het en ek gegaan het. En so, dis al wat ek kan sê. Julle twee is regtig pa ma, julle is amazing mense. Julle leer ons baie in die lewe elke liewe dag. Ek sien ek het in my huwelik hierdie nag en dit in haar huwelik sien. Ek leer in my kinders en so ook vir julle toe. Gaan julle dit met julle kinders gaan lewe. Hoe mens moet lewe as man en vrou. Ek wil net sê, ek het my lewe lang gesê, ek wil nie my mond oopmaak en dan kom my ma uit nie, en dit gebeur daagliks, en ek kan nou sê, ek is trots daarop. En wanneer ek kan sê, soos my pa altyd sê, so vaak soos 'n boom vol eile, of enige van sy gesegdes, dan maak het ons trots op daai twee mense, om hulle ons ma en pa te noem. Ons kom jy. Maar ek wil net sê, mag julle twee nooit ophou om so liefhebbend vir mekaar te wees nie. En mag julle liefde soveel diepte ervaar oor die jare. En mag julle oor 20, 30 jaar terugkyk na vanaand as die aand wat julle mekaar die minste lief gehad het. Mag julle mekaar so lief kry en so leer ken en regtig mekaar se beste vriende word. Ek het 'n gevoel in my hart gekry. Ek sal nie huil nie. Toe my suster op die plot hang, toe weet ek, my oud sissie gaan trou. En ja, ek wens hulle die geluk in die lewe toe, lewe naby aan God, sonder hom is hy niks. En ja, ons is lief vir julle al twee.